Hallo Viana, ek het jou ooit gestaan en gewonder hoe gaan jy oor iets kom? Miskien wonder jy hoe gaan jy by God kom? Kyk hoe ver is hy van jou al weg wat kan ons doen? Ag nee, God is so ver van ons af. Maar dan moet ons dadelik onthou dat Jesus gekom het. Jesus het gekom en aan die kruis vir my en jou gesterf sodat daar nie meer 'n gaap tussen my en God kan wees nie. Nou kan ons by God uitkom. Hy is altyd by ons. Ons is naby aan hom. On. Onthou, Jesus is lief vir jou. Môre julle Ek kom by vandag se digitale erediens. Ek groet julle in die naam van die liefdevolle Hemelse Vader wat jou ongelooflike liefde. Sy liefde vir jou is so groot dat niks of niemand jou van dit kan skei. Amen. Ons gaan vandag 'n bietjie saam verder lees uit Romeine uit. Ons gaan Romeine 8 lees vers 26 tot 39. So, maak jou Bybel daar oop. Ek gaan vir ons saam bid voor ons daaruit lees. Hemelse Vader, dankie dat ons nou kan rustig word. Rustig word in U teenwoordigheid. Dankie Here vir die leiding wat U vir ons gee. Nadeel as ek nou as ons hierdie teks lees en ons dit dalk nie verstaan nie, in ons swakheid sal bystaan. Ons sal leiding gee, Here, om dit wat ons hoor te sal lewe. Dankie Here dat U so goed is vir ons. Help ons tog dat ons altyd U goedheid sal raak sien, Here. En dat ons sal weet niks ons van U liefde kan skei nie. Amen. Kom ons lees saam. Die Gees staan ons ook in die swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie. Maar die Gees self pleit vir ons met 'n versigtiging wat nie met woorde gesê word nie. En God wat die hart deurgrond weet wat die bedoeling van die Gees is, want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet, die wat hom volgens sy besluit geroep is, die wat hy lank tevore gekies het, het hy ook bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. Die wat hy daar toe bestem het, het hy ook geroep. En die wat hy geroep het, het hy ook vrygespreek. En die wat hy vrygespreek het, het hy ook verheerlik. Wat is nou ons gevolgtrekkinge oor al hierdie dinge? Dit. God is vir ons. Wie kan teen ons wees? Hy het Sy se nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om ons almal te red. Sal hy ons dan nie al die ander dinge saam met hom skenk nie? Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het het gesterf, maar meer as dit. Hy's uit die dood opgewek en sit aan die regterrand van God. Hy pleit vir ons. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Leiding of benoudheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaarheid Dor staan immers geskrywe. Dit is oor u dat die dood ons dag vir dag bedreig, dat ons so slagskape behandel word. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons liefhet. Hierof is ons ook oortuig. Geen dood of lewe of engeel of bose mag of teenswoordige of toekomstige ding of kragtige uh of kragtige of hoogte of diepte of enige ander In die skepping kan ons van die liefde van God skyn. Die liefde wat daar is in Christus Jesus ons weer. Ons lees net tot daartoe. In Kaapstad is daar 'n brug. Hulle noem dit die onvoltooiide brug. Nou die regte naam vir daardie brug is die Foreshore Snelwegbrug. En daardie brug As so wanneer in die vroeë 1970s begin bou en hier teen 1977 het hulle opgehou om die brug te bou. Nou die amptelike rede wat hulle sê dat hulle opgehou het is hulle het hierdie geld het op geraak en hulle sê hulle kon nie meer dit te regverdig om so baie geld te spandeer aan 'n brug wat hulle gereken het nie baie verkeer gaan dra nie. En natuurlik Kom daar's 'n brug so ewe skielik in die helfte opgebou word en tot vandag tog nie klaar tot vandag toe nog nie klaar gebou is nie. Kom na legendes. Nou een van die legendes ehm um, wat hulle sê is, hulle sê daar's 'n ingenieursfout gewees en blykbaar sou die twee bru as hulle die ander kant sien een gebou het grak nie by mekaar uitgekom het. Maar nie te die te min tot vandag toe nog as daardie brug nie klaar hou bou. Daar was baie projekte aangepak en uh gesê hulle gaan hom klaar maak, maar tot vandag toe as jy gaan kyk, is hy nog steeds klaar. Nou, jy sien hierdie brug op die beelde, beeldmateriaal wat ek gekry het. Ehm jy sal die skakel ook sien van die persoon by wie ek dit gekry het. Ons sê dankie vir hom, maar verbeel jou staan by hierdie brug by die punt waar hy opbou. Verbeel jou staan daar En daar is nie eers 'n ander kant nie. Jy weet nie hoe gaan jy oor hom kom nie, jy weet nie hoe gaan gaan jy aan die ander kant uitkom as daar een is nie. En as jy afkyk, besef jy jy kan nie af gaan nie. Want as jy daar afspring, sal jy waarskynlik dood wees of baie baie seer kry. Wat doen jy? Wat doen jy om aan die ander kant uit te kom om deur dit te kom? Hoe kom jy oor dit? En dit kom baie keer in ons lewe dat ons op sulke plekke staan dat ons sê hoekom kom ons aan die ander kant uit hoekom kom ons deur dit En in daardie oomblikke voel ons hulpeloos voel ons swak het ons geen woorde nie Ons teks vandag kom en hy begin leer te sê dat die Gees ons bystaan in ons swakheid Ons het verlede week gehoor dat die wêreld sug en ons sug saam in die wêreld. Ons sug nou want ons sien hoe mense siek word. Ons sien hoe mense doodgaan. En daar's niks wat ons kan doen nie. Ek weet ek voel hulpeloos. Jy ja, ons trek maskers aan en ons as was ons hande. Maar ons steeds voel ek hulpeloos want mense wat ek ken en wat ek lief het verloor werke, hulle werk. Maak hulle besig hierdeur. Hierdie siekte skei ons van mekaar en ons is hulpeloos, daar's niks wat ek kan doen om my pa te kan gaan sien wat ek amper 'n jaar lank gesien het nie. Mense is siek in hospitale en ons kan nie na hulle toe gaan nie. Mense sterf in hospitale en ons voel of hulle alleen is. Ons het nie woorde nie. Ons het nie woorde om die gevoel te beskryf nie, want dit is verstreure ons voel hulpeloos ek voel hulpeloos in hierdie tye fulofis staan by 'n brug wat nie voltooi is nie en wat kan jy doen hoe bid jy daarvoor dis so baie goed om voor te bid jy weet nie waar om te begin nie in ons swakheid staan die gees ons by ons het soveel goed om dankbaar vir te wees wat ons vergeet dit ons moet dankbaar vir wees hoe sê ons vir alles dankie in swakheid en ons hulpeloosheid staan die gees ons by. Nou die eerste lesers van hierdie Romeine brief het ook so gevoel, hulpeloos en swak. Hulle word vervolg omdat hulle vir Jesus Christus volg. Hulle word vermoor. Dit gaan swaar met hulle. In hulle swakheid en hulpeloosheid staan die gees hulle by, sê die teks vandag. Vandag kom sê hierdie teks vir ons: Hy staan ons almal by. In daardie oomblikke wat ons sê alles is te veel en ons het nie woorde nie, want die emosies is net te veel, kom sê die teks: Hy staan ons by. Daar kom bemoediging dat die Gees ons bystaan as ons nie woorde het nie. Die week wat verby is, praat ek met 'n dogter wat se pa pas oorlede is en sy sê sjy weet nie wat om vir God te sê nie. Ehm dit gebeur met ons almal. Ons weet nie wat om te sê nie. En dan voel jy keer vir ons skuldig en ons ons voel sleg want hoekom kan ons nie vir God goed sê nie? Maar die Gees kom bemoedig ons. Hy staan vir ons in as ons swak is, as ons nie woorde het nie, as die emosies te veel is. Jy sien wat God ken ons hart. Hy weet wie ons is. Hy ken ons gevoelens. Dan gaan die teks verder en hy bemoedig ons nog verder en hy sê dat God alles vir die wat hy liefhet ten goeie sal laat nie werk. Nou wat beteken dit? Beteken dit dat dit net altyd goed sal gaan en alles net reg sal wees in ons lewe? Ons almal weet dis alles wat behalwe wat dit beteken. Want as jy net 'n bietjie verder lees in vers 36 Dan kom daar 'n aanhaling wat sê dit is oor u dat ons die dood dag vir dag ons bedreig dat ons as ons so slagskape behandel word. Dan kom 'n belofte van alles sal tot in goede meewerk, maar dan kom jy 'n ding wat sê ons word elke dag doodgemaak. Jy sien die fout wat ons maak is ons dink dat die kruisiging van Jesus en die feit dat ons hom volg beteken dat alles met ons goed gaan hier op aarde. Nou wat op aarde waar lê die bemoediging dan van vers 28 wat sê God sal alles ten goeie laat meewerk. Jy sien, ons moet die groter prentjies sien. Nou, vandag so swaar kry is 'n druppel in die emmer. Dis tydelik. Alles wat ten goeie sal meewerk gaan oor ons redding. Dat al kom iemand hiernaai dink ai kom ons kom aankla en ons kom veroordeel kan hy nie want ons word vrygespreek deur hom en dit beteken alles wat hier gebeur maak op die einde van die dag as dit kom by ons redding nie saak nie want God sal alles vir die wat hom liefhet ten goeie laat meewerk en dan kom Paulus in die laaste gedeelte los uit die beste vir laas Hy kom en hy sê nik kan ons van die liefde van God skeu. Ons het baie keer nie woorde om goed te beskryf en, en ons is swak en die Gees staan ons by. En dan kom hy verder en hy sê daar is net mooi nik wat ons van sy liefde kan skeu. Hy sal altyd vir ons lief wees nie lyding nie, nie benoudheid nie, nie vervolging nie, nie honger nie, nie naaktheid nie, nie gevaar nie, nie swaard nie, nie die dood nie, nie goed in die lewe nie, nie engele nie, nie bose magte nie, niks nou teenwoordig of in die toekoms wat mag kom nie. Geen krag in die geen hoogte nie, geen diepte nie. Niks kan ons van sy liefde skei, want niks is 'n groot woord. Dan kan enigiets in die skepping Wat jalo gog gedink het jou van God skei. Niks kan jou van hom skei. Dink aan hierdie brug wat ons aan die begin van gepraat het. Dink aan hierdie brug en dink jy staan daar en God voel vir jou ver aan die ander kant. Miskien is hierdie gaping in jou lewe iets wat fout is, iets wat sleg is. Hierdie donker diepte wat ons op Psalm 23 van lees. Jy sta nie alleen by daardie brug nie. Want hoe erg jy ook al dink die ding is, niks kan jou van sy liefde skeyn. Nooit sal jy alleen wees in enigiets wat jy moet deurgaan nie. Al is dit hoe swaar of al dink jy dis so hoe sleg, Jesus is altyd by jou. En hy het gekom en aan die kruis vir ons kom bewys want niks is wat in die pad van ons en hom sal staan nie dat hy altyd by jou sal wees. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir u groot liefde. U liefde wat ons nie verdien nie, maar wat u vir ons kom gee. Dankie dat ons die sekerheid kan hê dat niks ons daarvan kan skei nie. Here, dat u ons bystaan in ons swakheid. Hereu dankie. Dankie vir daardie versekering. Dat ons staan by 'n afgerond en ons staan by 'n onvoltooierde brug. Maar u staan saam met ons daal. U help ons oor dit om aan die ander kant uit te kom. Here ons dankie daarvoor en ons loof en ons prys u naam. Amen. Groot julle in die naam van Jesus Christus ons verlosser. Die een aan wie se liefde daar geen einde is toe. Hy het enigert gekom en deur sy kruis 'n brug kom bou het tussen ons en Hom. So daar gaan nou nooit weer skeiding sal wees nie. Hy sal altyd by ons sal wees. Staan by hierdie brug in jou lewe of dit siekte, verlies of dood is. En weet jy staan nie Allen Dor. Amen.